Hallo Anay, my naam is Reina, ek is van Laerskool Randhard en ek kan nie wag om jou nuwe CD te hoor, so duidelik soos daglig en kan nie wag om môre op Toepaks te kyk nie. Hallo, ek is Rizal en ek kan nie wag om Anay se nuwe serie, so duidelik soos daglig, om Toepaks môre aan te kyk nie. So maak seker dat jy dit nie misloop nie. Hallo, my naam is Ryan. Ek kan nie wag om Anay se nuwe CD môre op Toepaks te sien nie. Ek is 'n groot aanhanger van Anay. Hallo, my naam is Shanice en ek kan nie wag om môre aand Anay op Jukebox te sien met haar nuwe CD nie. Dit gaan uitstekend wees. Ek is Marnie en ek is Shantay en ons like Anay. Ek kan nie wag om môre aand op Jukebox te sien nie. Ek is so opgewonde. Moet dit nie misloop nie.